Nou ek maak vandag drie verskillende feesvierhappies en in my drie kooksegmente. Nou gaan ek vir julle elkeen van hulle wys. Nou ons spring weg met gebraaide garnale met soja gemmer sous. Nou kyk, ek is baie lief vir garnale, maar die skoonmaakproses is nogal 'n storie. So maak seker jy koop daai wat reeds skoongemaak is en hierdie wat ek het se koppe is ook reeds af. Nou hierdie resep is min moeite en vinnig om te maak. Maak seker die garnale is ontvries, anders dan maak dit net te veel water in jou pan as jy dit braai. Nou jou marinade moet dan ook in die garnale intrek. Nou vir die marinade, julle, ek sukkel vandag. Vir die marinade benodig jy natuurlik olyfolie, sojasous, vars gemmer, suurlemoenskil, vars rooi brandrissie, gekapte koriander, gekapte vars kruisementblare. Nou myne het ek klaar reeds hierso in die bak gemeng en ek het dit ook deurgemeng en met die garnale laat hy bietjie trou met mekaar so 10-15 minute in die sous. Nou in 'n warm pan braai jy dan net die garnale tot gaar. Nou ek het dit reeds al klaar bietjie 'n paar keer omgedraai. So al wat ek nou nodig het om te doen, is om van hierdie garnale so lank in die pan te sit. Jy kan nou net jou pan bietjie hoër sit. Ek was bang my botter brand. So ek gaan van hulle en moet hulle nie te veel bo op mekaar sit nie en moet hulle ook nie te veel roer nie. Jy sal sien wanneer jy hom moet draai. Nou ek gaan nou daarmee klaarmaak en die garnale se skulpe sal so donkerder kleur, pink kleur kry soos dit gaar word. Nou die skilletjie sal dan so effe begin wegtrek en lostrek van die vleis. Nou wees versigtig om dit nie oorgaar te maak nie en dan later garneer ek dit net met vars suurlemoen en vars korianderblare sodra dit gaar en gereed is. Nou as ek terug is, begin ons met die volgende happie. Die Veritas bekroonde Graham Beck Ultra Brut Cap Klassiek is die perfekte vonkelwyn om ekstra suur aan 'n spoggeleentheid te gee. Dis die ideale pasmaat vir romerige seekosgeregte. Nou die volgende happie is perske, prosciutto en mozzarella stokkies. Nou die bestanddele is perskes wat ek net in skywe of stukke gesny het. Dit laat week ek dan 'n bietjie in die Graham Beck MCC, net vir geur en nou die perskes natuurlik nie verbruin of verkleur nie. Nou die ander elemente is vars basiliekruidblare en klein mozzarella balletjies. En natuurlik 'n stokkie. Nou kom ek sit gou-gou een aan mekaar. So hierso is my vars basiliekruid pesto en al wat ek doen, kyk, 'n mozzarella balletjie of kaas het mos nie eintlik verskriklik smaak nie. So al hoekom ek hierdie opsit, is natuurlik vir die mooi helder groen kleur en dan omdat hy hom net 'n lekker smaak gee. So hierso het ek bietjie van daai MCC binne in die bakkie en dit het nou al reeds geweeg of geweek. So ek skuif net uit. Julle kan sien wat ek doen. So daar vat ek nou 'n stukkie van my vleis en hom vrommel ek sommer net so op. Hom gaan ek nou bo-op sit en dan natuurlik 'n basiliekruidblaar en 'n stokkie. So nou vat ek sommer so 'n balletjie so, druk hom deur die blaartjie. En dan, o, gatstil val hy. Daar sy. So maklik soos dit. Nou die vloeistof waarin die perskes geweek het, gebruik jy dan vir 'n sousie later aan of net voor opdiening bo-oor. Nou al wat jy byvoeg, is 'n bietjie olyfolie en dan so balsamiese asyn of 'n balsamiese reduksie, sout en peper en dan meng jy dit net soos 'n slaai sousie, lekker, en jy bedryf dit net bo-oor jou items voor opdiening. Nou as ek terug is, maak ons daai laaste happie. Nou vir die laaste happie kan jy sjalotte of calamari gebruik. Nou die vissoorte waarvoor baie mense onseker is hoe om gaar te maak, en eintlik is dit baie eenvoudig. Die geheim is eintlik jy moet dit net nie oorgaar of te lank gaar maak nie. Nou niks meer as 2 minute per kant nie en as jy dit in die pan braai soos wat ek dit hier doen, maak seker die calamari is droog. Gebruik sommer daai kombuishanddoekpapier om dit droog te druk. Nou jy gee dit net met sout en peper en dan gooi jy olyfolie en botter in so vuurwarm pan. Nou moenie die pan te oorvol maak nie, doen eerder 1 of 2 sarsies. Nou die laaste is ek net besig om hier dit gaga te braai. So dit het nou al so, ek is so 'n bietjie agter skedule, maar as jy sien, my pan is bedek, net die een laag, hulle lê nie bo op mekaar nie en dan al wat jy nou kan doen, is jy kan hulle net so omdraai. dat hulle nou net aan die ander kant, maar hulle is nog nie heeltemal reg nie, so ek gaan, terwyl ek met julle gesels, dit los dat dit klaar braai daar. So nou vir die sous het ek dan so een of twee van die calamari stukkies hierso wat ek fyn opgesny het, en dit gaan ek dan nou net, as hierdie uit die pan uitkom, gaan ek dit in die pan sit en dan ook net bietjie laat braai. En dan gaan ek ook van hierdie Graham Beck Ultra Brut bygooi, bietjie sout en peper en vars suurlemoen ook byvoeg. En dit net so bietjie laat kook tussen 5 en 7 minute op 'n medium hitte, net laat daai sousie bietjie afkook en dan die alkohol binne in dit ook. Nou al daai geure in die pan gaan dan net met die vloeistof meng en dit is dan die sous waarin ons die calamari terugskep in die pan en dan net die sous so bietjie oor die calamari skep en dan is dit reg vir opdiening. Nou natuurlik moet jy dit dadelik bedien en dan garneer jy dit net met gekapte graseie of dan ons korianderblare. Nou probeer gerus hierdie maklike resepte. Dis op die Ontbytsake webtuiste beskikbaar.